Ek wil die boodskap afskop met ek dink 'n eenvoudige vraag en ek wil so 'n paar antwoorde hê. Maar as iemand jou vra, wat doen jy? Sal mens dit relatief maklik kan antwoord. Sal iemand wat wil sê wat hulle doen? Ja. Wat doen oom Chris? Oom Chris is in die polisie en hy loved it. Is daar nog iemand wat iets doen? Probeer trokke regmaak. Love jy dit? So nou en dan? Nog ene? Ja, dan nie? Een pensionaris en Tannie Helena love die kinders en kleinkinders. Heinrich? Een skoolier. Okay, julle, maar die gevolgtrekking is, dis relatief maklik om te sê wat jy doen. En so tyd terug luister ek 'n potgooi, ek's nie mal oor die anglisisme nie, maar ons gebruik dit maar vir suiwer Afrikaans doeleindes. En die persoon sê dat ons nog nie besef wat die sielkundige impak gaan wees van kunsmatige intelligensie op die mens in die pouswerk era nie. Want ons as mens koppel voortdurend 'n gedeelte van ons identiteit aan wat ons doen. As iemand vir jou vra, vertel my meer oor jouself, is een van die eerste reaksies om te sê, my naam is Franco, ek werk voltyds aan die kerk vir die Here, en dan is die reaksie baie keer so, wat doen jy deur die week, soos wat my pa nou tereg gesê het. Interessant genoeg so, laas naweek toe sê John Ray daarom, hy kan nie sê ons werk nie deur die weekie, want hy sien ons doen, so, ons werk deur die week, maar ons koppel 'n deel van ons identiteit aan wat ons in ons lewe doen. En so die eerste gedagte waarby ek vanoggend wil stil staan, vind ons in Romeine 8, want ons gaan dieper beweeg. In Romeine 8 kom Paulus en hy sê, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees, want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Want God het, wat vir die wet onmoontlik was, omdat dit kragteloos was deur die vlees, deur sy eie seun in die gelykheid van die sondige vlees te stuur, en dit ter wille van die sonde veroordeel in die vlees, sodat die reg van die wet vervul kon word in ons wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Nou is die volgende vraag wat ek het, wat is die einddoel? Ek dink Tannie Elise is amper daarso. Wat is die einddoel van dit wat ons in ons lewe doen as ons nou menslikerwys met mekaar praat? Om af te tree. En as ons 'n woord kan gebruik wat amper parallel is dit die woord vryheid. So vanoggend wil ek begin deur te praat oor die gedagte van vryheid, want nie ek of jy kan werklik waar vry wees sonder die genade van Jesus Christus nie. Romeine sê dit is deur Jesus wat gekom het sodat die wet in vervulling kan gaan, sodat die profete en die wet, dit het alles na hom toe gedui, sodat ons uiteindelik vry kan wees. Ek en Rikus praat baie keer oor verskillende gedagtes, en een van hierdie gedagtes is, wat is 'n beter woord vir ultimate? Nou gaan ek Engels gebruik, ultimate freedom. Totale vryheid. En so eendag in ons gesprek, toe kom ons tot 'n interessante gevolgtrekking. En familie, ek wil hê julle moet mooi luister vanoggend, want julle weet dalk nog nie waarheen ek beweeg nie, maar ek beloof julle, dit is in 'n goeie rigting. So ek het 'n bietjie gaan oplees, en die gedagte het
opgekom, freedom without purpose is an empty, hollow state, often described as a prison of potential or profound boredom, where unlimited choices lack meaningful direction. True fulfilling freedom requires aligning autonomy with responsibility and conscious, purposeful action. En so as ons vandag dink aan die gedagte van vryheid, een van my doelwitte menslikerwys wat ek met Simonei kommunikeer deurlopend, want ons is 'n span, ek wil eendag finansiëel vry wees. Maar uiteindelike vryheid sonder 'n doel daarmee gaan lei tot verveeldheid. Dis eintlik net 'n mooier manier om te sê, jy gaan verveeld wees. So ek het 'n doel agter hoe ek dink aan selfs daai spasie van my lewe. Maar ek wil dit vanoggend terugbring na die vryheid wat ons in Jesus Christus kry deur sy wonde, deur sy bloed. En so ons almal kan vandag hierso sê, ons is vry gekoop deur die bloed van die lam. Wie's nie vry vanoggend deur die bloed van die lam nie? Sit ek julle op die spot, ons gaan na die tyd 'n uitnodiging hê. Maar ons almal kan sê, Jesus het ons vrygekoop, ons het vryheid. Die gedagte wat ek vanoggend wil deel is dat hierdie vryheid, sonder 'n doel agter die vryheid, 'n spasie van verveeldheid in ons as kinders van die Here se lewens skep. Ons kan sê ons is vry van sonde, vry van die wet. Maar wat is die uiteindelike doel van ons vryheid? Is ons nou net vry om vry te wees? Chris Christofferson sê, freedom's just another word for nothing left to lose. Maar in 'n geestelike konteks is dit nie, want ons vryheid beteken dat ons in Jesus 'n ewige erfporsie het. En so, die volgende gedagte, deel 2 van hierdie gedagte, en ek wil nie eintlik my preek tema of titel vooruit hardloop nie, want ek is so opgewonde oor dit dat dit my aandag hou. So ek hoop die gedagte, al deel ek dit vroeg, hou jou aandag. Deel 2 van hierdie gedagte is, without a why, freedom leads to stagnation, whereas purpose without freedom feels like confinement. En ek wil iets sê op die gedagte van potensiaal. Ek het 'n boodskap geluister, want dit is een van my gunsteling stokperdjies om ander preke te luister. En die persoon sê, toe in jou jonkheid, as jy in 'n verhouding met iemand is, dan sien jy die potensiaal raak. Dit het gesê, a prison of potential. Vryheid kan soos 'n tronk van potensiaal wees. En die prediker het gesê, jy trou nie met iemand vir potensiaal nie, want potensiaal is nie 'n waarborg nie. Die persoon is nou, kom ons maak dit 'n maklike voorbeeld. Die persoon is baie lui, maar hy het die potensiaal om iets in sy lewe te doen. Potensiaal is nie 'n waarborg dat hy gaan ophou lui wees en iets met sy lewe gaan doen nie. Die persoon is hoogs intelligent en het die potensiaal om goed te presteer op skool. Die potensiaal sonder dat die persoon besef ek moet leer, gaan nie die gewenste resultaat gee nie. So vryheid binne ons verhouding met die Here het eintlik eindelose potensiaal, omdat dit gaan oor die hoeksteen. Maar as ons as kinders van God nie die why in ons lewe kry nie, dan is daai potensiaal geen waarborg nie. En so die gedagte wat eintlik aan niemand erken word nie, is die gesegde wat sê, people will live for the what. Almal het gesê, julle weet wat julle doen, min of meer ongeveer. Die tweede deel sê, but they will die for a why. People will live for the what, but they will die for the why.
So familie, dis baie goed dat ons weet wat ons doen. Maar dis uiters belangrik dat ons weet hoekom ons dit doen. Want anders dien ons 'n roetine met die potensiaal om 'n verskil te maak, maar wat dalk nooit in wording gaan kom nie. En so, dit is 'n filosofiese frase wat onderskeid tref tussen die alledaagse handelinge van die lewe, die wat en die dieper doel, oorsaak of betekenis van die lewe, die hoekom. En so, die hoekom maak die wat betekenisvol. Ons kan weet wat ons doen, as ons nie weet hoekom ons dit doen nie, dra dit eintlik nie baie waarde of substans nie. So ek is opgewonde oor die woord, want om hierdie eenvoudige stelling te staaf, dit gaan, kom ek gee julle net die tema van my boodskap, een woord, hoekom? Hoekom? En dit is 'n baie eenvoudige tema, maar dit raak bietjie meer kompleks wanneer ons gaan stil raak en dink oor dit. So om die stelling in die Bybel half te bewys, people would live for a what, but they would die for a why, het ek gaan kyk na die redes waarom Jesus aarde toe gekom het. Jesus se hoekom. Hoekom hy wonderwerke kom doen het. Hoekom hy blinde oë geopen het, dowe ore laat hoor het. Hoekom hy water in wyn verander het. Hoekom hy uiteindelik gesterf het. En so die eerste rede is om sondaars te red. Jesus het 'n baie diep hoekom wat hy vind in sy Vader se wil. Een, om sondaars te red, want die Seun van die mens het gekom om te soek en te red die wat verlore was, Lukas 19:10. Om oorvloedige lewe te gee. Die woord sê, ek het gekom dat hulle lewe en lewe in oorvloed kan hê, Johannes 10 vers 10. Deel van sy hoekom is uiteindelik om as losprys te sterf, want die Seun van die mens het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie mense. Is wonderlik om deel van die baie mense te wees. Om God se liefde te openbaar. Die woord sê, hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar, dat God sy enige gebore seun in die wêreld gestuur het, sodat ons deur hom kan lewe, 1 Johannes 4 vers 9. Om die wet te vervul. Jesus het gekom om die wet en die profete te vervul, en tree as middelaar van 'n nuwe verbond. Matteus 5 vers 17 en Hebreërs 8 vers 6. Om die werke van die duiwel uiteindelik te vernietig. Hiervoor het die Seun van God verskyn om die werke van die duiwel te verbreek en dan om van die waarheid te getuig. Ek is daartoe gebore en het daartoe in die wêreld gekom om vir die waarheid te getuig. Familie, ons het hierdie laaste tyd baie gepraat oor visie. Ons het gepraat oor ons familiewaardes. En ek dink ons geestelike familie is in 'n wonderlike spasie. Dis so lekker om deel van hierdie familie te wees. Maar as ons vanoggend bietjie kan dink aan die hoekom, want dit is so belangrik vir ons as geestelike familie. Eerstens, in die konteks van ons hele gemeente, al die lewende boustene, hoekom doen ons wat ons doen? Die hoekom dui op jou doel in die lewe. En so Viktor Frankl het gesê, ultimately man should not ask what the meaning of his life is, but rather he must recognize that it is he who is asked. Ons moet nie vra,
wat is die doel van my lewe op aarde nie. Ons moet besef dat die vraag aan ons gerig word. En soos ek het kan omdraai vanoggend, en dis dalk bietjie 'n reguit vraag, maar wat is jou doel op aarde? Wat is jou hoekom? Wat is die why waarvoor jy sal lewe en sal doodgaan? Want ek sal geld op dit sit, ons gaan nie doodgaan vir die wat nie. As julle vir my sê, Franco, jy moet doodgaan vir die wat van Therapia, en dis 'n kerk, dan gaan ek 10-1 sê nee. Maar as julle vir my sê, jy moet doodgaan vir die hoekom van Therapia, radikale stelling, dan diep binne, weet ek, daar is 'n doel en betekenis aan dit. Want wat ons hier doen is wonderlik, maar hoekom ons dit doen, is baie meer amazing as wat ons doen. En so, Viktor Frankl sê verder, if you find a why, then you can bear any how. En ek moet vir julle so 'n bietjie agtergrond gee van die boodskap deur die week. En hierdie week wat verby is, kom ek met mense in kontak, en die een herhalende gedagte is, ek wens daar was die een of ander towerstaffie wat pyn kon uitvee. Want dit sou wonderlik gewees het. Ek wens, en terwyl ek aan dit dink, toe dink ek aan die hoekom. Ons as kerk is in 'n spasie waar ons mense kan voorstel aan die groot geneesheer. Aan die persoon wat genesing kan bewerkstellig. Ons kan in disippelskap 'n pad met mense stap, sodat hulle Jesus kan leer ken. So, ons weet ons het vryheid deur die bloed van die lam. Die vraag is, Johannes 8 sê, as die Seun julle dan vrygemaak het, sal julle waarlik vry wees. Wie aspireer tot vryheid in die lewe? As jy Jesus ontmoet, dan vind jy ware vryheid. So ons weet nou dit. Sê vir die persoon langs jou net om seker te maak, julle weet dit. Sê ek is vry. Nou hier's waar dit bietjie meer kompleks raak in die eenvoudigheid van die tema. Wat gaan jy met jou vryheid doen? Wat is jou hoekom? Die kerk se hoekom is om siele te wen. In die wat jy doen deur die week. Wat is jou hoekom? Dit klink deurmekaar, ek hoop dit maak sin. Het sy dit, oom Chris wat by die polisie is, wat is die hoekom? Ek weet, want oom Chris het dit al met my gedeel, hy wil 'n verskil maak in die polisie, daar waar hy beweeg, 'n positiewe verskil. Wat is jou hoekom? En so, as ons dink aan Therapia vir 'n oomblik, ek wil hê ons moet vir 'n oomblik by ons geestelike familie stil staan, want dis wat die Here op my hart gedruk het in my voorbereiding. As julle my vra of enige van die familielede, is dit redelik maklik. Wat doen ons? Dis 'n baie maklike antwoord. Ons groet mekaar op 'n Sondagoggend, dan kom ons in,
dan het ons opening met skriflesing en gebed, dan het ons lofprysing en aanbidding, dan bid ons saam, dan deel ons die woord van die Here met mekaar, aankondigings, uiteindelik, as die 7de suigsweetie op is en die boodskap verby is, dan gaan drink ons saam koffie, ons hou woordskool in die aand, voorbereiding op 'n maandag, Bybelstudie op 'n woensdagoggend. My vraag vanoggend, en ek wil hê ons moet hieroor gaan dink, familie. Nie wat doen ons nie, dit wat ons doen is goed. Moet my nie verkeerd verstaan nie. Ek geniet alles van dit, van die groet af, tot by die koffie na die tyd. Maar ek dink as ons familie kan terugkom na die hoekom toe, dan wil ek regtig erg sien wat gebeur. En so miskien moet ons almal gaan hierdie week vat en gaan dink hoekom in verskillende areas van ons lewe. Die hoekom kan jy toepas in verskeie areas. En is persoonlik. Ons as gemeente het 'n hoekom, maar jy het ook 'n hoekom. As julle my vra, en hier is die mooi, kom ek maak dit net prakties. As ek oefen, dis die wat, sonder dat ek die hoekom het, dan het ek die potensiaal om fiks en gesond te wees. Maar sonder die hoekom gaan daai potensiaal nooit gebeur nie, want ek het nie iets dieper wat dit vorentoe dryf nie. Maar as jy my vandag vra, Franco, hoekom staan jy vroeër op om te oefen? Dis nou prakties, ons gaan in praktyk. Dan kan ek vir jou sê, want eerstens is my liggaam 'n tempel vir die Heilige Gees en ek is 'n rentmeester. Ek weet dis 'n tentwoning, dit gaan hier in die grond geberre word. Maar solank as wat ek op aarde is dit die vervoermiddel wat God gebruik om sy evangelie uit te dra. Franco, hierdie is 'n vraag wat ek nie name gaan hoekom help jy vir Simonei die vloere mop? Ek doen nie skorrelgoed nie, ek is eerlik genoeg om dit te sê. Hoekom help jy om die wasgoed te was en dit op te hang en die huishoudelike take? Sê die Bybel nie die vrou moet onderdanig wees aan haar man nie? Hoe? Hier is die hoekom. Ons misinterpreteer dit. Die hoekom is, die volgende gedeelte sê, mans, julle moet julle vrouens lief hê, soos Christus die kerk lief gehad het. En so in Suid-Afrika, hierdie is gewaagd, want dit gaan op Facebook uit, misinterpreteer mans die skrif en sê, jy moet onderdanig wees. Voor ons getroud is, het ek vir Simonei gesê, as ek 'n aaklige man is, hoef jy nie onderdanig te wees nie, want dis nie wat die woord sê nie. So hoekom help ek vir Simonei? Want die woord van die Here sê, dis die voorwaarde. As jy 'n aaklige man is, gee ek die vrouens toestemming, moenie onderdanig wees nie, want dis net wanneer jou man jou lief het, soos Christus die kerk lief het, dan is dit 'n veilige spasie waarin jy sy leiding kan vertrou. Wetend, hy staan eerstens in verhouding met ons hemelse Vader. En so in alles in ons lewe is daar 'n dieper liggende hoekom. As ons die hoekom kan vind, dan raak die wat betekenisvol. Hoekom lees ons Bybel en bid ons? Want dis die spasie waarin ons in verhouding met ons hemelse Vader staan. Hoekom moet ons die woord van God dag en nag oordink, want dit is lewend en kragtig en lewensveranderend,
En as jy verstaan dat jy die inhoud daarvan kan toepas in jou lewe, sal jou lewe verander. Ek gee nie om in watter spasie van jou lewe dit is nie. Daar is waarhede en wysheid van God af vir alles. En so ek wil hierdie boodskap vanoggend afsluit, want dit het my laat dink aan ons geestelike familie. As ek vra, hoekom is jy vanoggend hier in die Therapia familie? Ek wil nie sê in die kerk nie, want jy is deel van die kerk. En jou antwoord is enige iets in die lyn van 'n mens wat hier is vanoggend, myself insluitend, dan is jou hoekom verkeerd, want ek kan ook geld op dit wet, dat as jy my as mens dieper leer ken, ek is 'n mens, dan gaan daar iewers 'n spasie kom waar jy teleurgestel gaan wees, of die woord nie vir jou gaan lekker wees nie, en dan gaan jy 'n ander geestelike huis soek, en so aan en so voorts, want as jy daar is, omdat as jou hoekom daar is, omdat dit nie lekker is by Therapia nie, dan gaan dit ook nie baie lank lekker wees by die ander plekkie. En so hier is die gedagte waarmee ek wil afsluit. Enigiets van hierdie lys van wat, as jy hier is omdat ons mekaar groet, hier is omdat die musiek, omdat Rikus mooi sing en hy doen, as jy hier is omdat ons saam bid, dis 'n beter rede alreeds, as jy hier is vir die woord op 'n Sondagoggend, dis ook 'n beter rede, maar as jy nie hier is om deel te wees van die liggaam van Jesus Christus, en om te kyk hoe jy in sy liggaam 'n verskil kan maak, sodat sy naam verheerlik kan word, sodat hy vereer kan word nie, dan is dit 'n gevaarlike spasie, want dan kry ons die twee uiterstes in hierdie lewe, en jy kan met my stry, maar is die waarheid, daar's mense wat givers is, en daar's mense wat takers is. En in die liggaam van Jesus Christus moet ons almal saamwerk om die evangelie vorentoe te vat. So my vraag vanoggend, en ek so opgewonde, ons het sulke perspex plaatjies laat maak met al die bedieningspunte in hierdie gemeente. En in hierdie week sal ek seker maak dat dit in die portaal is, sodat ek nie kan sê ek weet soort van hoekom ek hier is, maar ek weet nie waar ek betrokke kan raak nie. As ons volgende week instap in die portaal, gaan jy presies weet waar al die spasies is waar jy betrokke kan raak. My vraag is vanoggend, hoekom is hierdie jou geestelike huis? En dan, wat gaan ons daaraan doen, sodat Jesus verheerlik kan word? Ek's baie, julle lyk nie baie opgewonde nie. Lyk vir 'n oomblik nou so, nou gaan ons goed moet doen. Miskien is dit net baie om te prosesseer. Familie, gaan sit hierdie week en dink, hoekom? In verskillende areas. En as dit nodig is, of dit vir eers nodig te wees nie, stuur 'n boodskap. Sê vir my, hoekom? Wat's jou hoekom? Wat's jou doel? En dan figure ons die wat uit, wat ons gaan doen, sodat ons dit kan uitleef in hierdie familie. En so dit gee dalk 'n bietjie meer diepte aan die visie, bou 'n kerk wat beweeg, want ons is lewende boustene, en ek dink vir dekades was daar so half hierdie miskonsepsie dat en ek sê nie, ek kom soveel as moontlik in die hospitale uit, by mense, maar is nie boustene en een lewende bousteen, die pastoor wat alles moet doen nie, jy is 'n lewende bousteen, maar hoekom? En so gaan sit hierdie week en dink oor dit, wat is jou hoekom, en dan, asseblief maak kontak, sodat ons almal kan deel hê aan hierdie wonderlike spasie, want dit is God se kerk. So, is dalk iets om oor te gaan dink, en miskien is dit nie so lekker nie, want as ons gaan introspeksie doen, kan 'n mens dalk voel, ek het nie 'n hoekom nie, maar ek beloof elkeen vanoggend, in daardie vryheid wat duur gekoop is deur Jesus Christus, het jy 'n hoekom. Daar's 'n doel dat jy hier is.
And if you're not dead, he's not done. So kom ons span saam vir die grootste hoekom van alle tye, die hoekom dat Jesus sy lewe vir ons afgelê het, sodat ons kan leef en in verhouding met hom kan staan. Kom ons verkondig hierdie waarheid. Jesus leef en hy leef tot in alle ewigheid. Moenie so back af lyk nie, dis nou nie 'n baie mooi Afrikaanse term nie. Dit is goeie nuus. Elkeen hier het 'n doel. Ek waarborg julle, God het 'n doel met jou lewe. Jy kan dit dalk nog nie in hierdie oomblik sien nie, maar daar is 'n doel. En so sê net vir jou, hierdie is 'n positiewe boodskap, ek raak benoud as daar so iets wat dalk bietjie dieper tref hoe dit gaan lyk hierna. Sê net vir die persoon langs aan jou, ek het 'n doel. Aan die ander kant, ek weet nog nie wat nie, maar ek gaan dit hierdie week by die Here uitvind. Okay, familie, kom ons sluit ons oë, gaan bid, dat julle doel vind in hierdie, julle hoekom vind in hierdie week. Want die Here is goed vir ons. Abba Vader, dankie dat ons vanoggend kan doen wat ons doen, Here. Ons weet die samekoms van gelowiges is belangrik, Here. Die woord sê dit, moenie die onderlinge byeenkomste misloop, soos wat sommige die gewoonte het nie, Here, want dis in hierdie spasie waar ons leer om mekaar lief te kry. Here, en wat ons doen is wonderlik, Here, maar my gebed is dat dit gedryf word deur 'n hoekom waarvoor ons sal sterf. As iemand ons vra, hoekom doen julle wat julle doen, dan moet ons onwrikbaar kan sê, van die koning van alle konings het sy lewe afgelê vir 'n hoekom, en sy hoekom was om sondaars vry te koop onder die wet en onder sonde uit, sodat ons in lewende verhouding met 'n liefdevolle hemelse Vader kan staan. Ons het 'n hoekom, sy naam is Jesus Christus. Daarom doen ons wat ons doen. Daarom groet ons mekaar vriendelik wanneer ons mekaar sien, want die woord sê, so sal die wêreld weet dat julle my disippels is, deur julle liefde vir mekaar. Daarom het ons opening met skriflesing en gebed, en ag ons die woord as die fondasie van alles wat ons hier doen, want die woord is lewend en kragtig en skerper as 'n tweesnydende swaard. Daarom bid ons op 'n maandag aand, want deur die bloed van die lam kan ons in lewende verhouding met 'n almagtige God staan, en wanneer ons in gebed intree, dan skep dit die ruimte in ons lewe vir ons hemelse Vader om op te tree. Daarom bestudeer ons die woord op Woensdae en op Sondae aande, sodat ons dit kan deel maak van ons lewens en vrugte dra vir die koning van alle konings. Daarom is ons kerk en gaan ons nie kerk nie, want ons is geroep om elke dag van die week te lewe vir die hoekom. Wat ons doen word gedryf deur die hoekom. En as ons in verhouding met die koning van alle konings staan, dan is die hoekom in ons lewens so groot, dat al die aksies wat ons neem, klein treetjies is in die rigting van die kruis van Jesus Christus. En Here, as daar vanoggend van ons geestelike familie hier is wat voel, ek is doelloos, ek weet nie wat om met my lewe te doen nie, ek het nie 'n impak in my lewe nie, ek dra nie vrug nie, Here, dan bid ek dat voordat hulle dink aan wat moet ek doen, hulle sal vind hoekom moet ek 'n verskil in hierdie lewe maak? Here, en dat hulle die antwoord deur U Heilige Gees sal kry, Here, want as die Heilige Gees die vuur in ons harte aan die brand steek, dan is dit onblusbaar. Maar Vader, my gebed is in hierdie week, ek weet is, Here, ek hoef U dankie sê vir die woord, dit is nie kompleks in die sin van 'n 6-letter woordjie nie, hoekom? Maar dit is kompleks op 'n persoonlike vlak. Hoekom doen elkeen van ons wat ons doen? Here, en is my gebed dat U in daardie spasie sal inbeweeg. En vir elkeen van ons terapia, familie, eerstens sal herinner dat hulle 'n doel op aarde het. Here, en dat U in die wonderlike spasie van die kerk,
Here, ek dink ons vergeet partykeer hoe bevoorreg ons is om in die tyd te leef waar sondaars tot bekering kan kom deur die bloed van die lam. Waar ons met ons eie oë kan sien hoe mense wat dood is weens die sonde kan opstaan uit die dood in Jesus Christus. Here, ek dink ons vergeet partykeer hoe bevoorreg ons is. En daarom bid ek in hierdie wonderlike spasie van kerk wees, dat U sal gaan stil staan by elkeen wat vandag hierdie woord hoor en die vraag afvra hoekom. Here, en dat U hulle sal wys hoekom hulle lewe waarde dra in die koninkryk van Jesus Christus. Here, dat U hulle dalk sal wys wat die doel en betekenis van sekere seisoene van seer was. Here, en dat hulle daaruit sal kom, wetend, Here, dit wat die vyand vir kwaad bedoel het, kan U gebruik vir goed. Here, my gebed vir ons geestelike familie is dat ons so gedryf sal wees deur die hoekom, dat ons opgewonde sal wees oor die wat. Here, dat hierdie 'n familie sal wees wat nie ultimate freedom het in 'n tronksel van potensiaal nie, maar dat ons sal leef waardig tot die roeping wat U aan ons as geestelike familie gerig het. Here, en ek bid ter afsluiting in die lengte en die breedte vir U kerk. Here, ons lewe in 'n komplekse tyd waar dit so moeilik is tussen al die opinies om onderskeid te tref. Here, ek bid seën U kerk waar U woord suiwer verkondig word in die lengte en die breedte. Here, en mag ons as kerk in die breë herinner word aan hoekom ons doen wat ons doen. Here, mag ons weet, ons het maar 'n klein tydjie om 'n verskil in 'n gebroke wêreld te maak. Mag die hoekom die wat in ons lewe rig. Dis die gebed van ons hart in Jesus naam. En ons dankie daarvoor. Amen. Baie dankie vir elkeen van julle wat hierdie tyd saam met ons uitgekoop het. Ons waardeer dit opreg. Ons wil julle egter 'n groot guns vra. Gaan like en volg ons op sosiale media sodat julle nie uitmis nie. En dan as jy wil weet hoe jy betrokke kan raak by die Therapia familie, gaan na ons webblad by therapia.co.za. Daar sal jy al die inligting kry wat jy nodig het. Ons missie is om siele te wen vir die koning van alle konings. En so ons nooi jou uit, word deel, word betrokke as jy in die omgewing is, kom kuier. En van ons kant af, wees so geseënd en baie liefde van die Therapia familie se kant af.